Goedemorgen, lieve gemeente. Ik groet u vanmorgen vanuit die kerkgebouw, wat prachtig omring is door die mooiste veldblommetjes. Kom ons bid saam. O Heer, my God, as ek in eerbied wonder en elke dag u werke aanskou, die son en die maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes. Ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. O Heer, u sorg vir klein, vir groot, vir alles. En u sorg dag na dag vir my, u kind. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u? Want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik, Heer, u grote naam. Amen. Soos hierdie pragtige blomme die kerkgebou omring, so omring God ons met sy liefde en sy genade. Daarom, liewe gemeente, genade en vrede vir julle. En dit kom van God ons Vader, wat deur Jesus Christus ons omring met sy liefde en wat deur die Heilige Gees by en in ons is in hierdie tyd. So groet die Here vanoggend vir ons. Vriende, ons gaan saam lees uit Josia. En ons gaan enkele verse met mekaar saam lees. Die eerste is in Josia 1, vanaf vers 3. Soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom, van die woestyn af en van die Libanon af tot aan die groot rivier, die Efraat, die hele gebied van die Hittite tot aan die groot see in die weste. Alles sal julle woongebied wees. Solank jy lewe, sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vastberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem, wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Vriende, dan lees ons uit Josia 21 vers 45, dit is nadat hulle die land in besit geneem het, dan sê Josia vir hulle in Josia 21 45, nie een van al die goeie beloftes wat die Here aan Israel gemaak het, het onvervuld geblei nie, almal is nagekom. Uit hoofstuk 23 vers 14, wanneer Josia afskeid neem, dan sê in vers 14 vir hulle, self gaan ek nou die pad van allemaal op aarde. Julle weet met julle hele hart en siel, dat nie een van al die goeie beloftes, wat die Here julle God oor julle gemaak het, onvervuld geblei het nie. Almal het uitgekom. Nie een belofte het onvervuld geblei nie. Vriende, jy sal onthou so 2-3 weke terug, was het vreselik mistig hier in die Sandveld. En ek moes in daai tyd een oggend vroeg na 'n plaas gaan. Die mis was regtig dik, soos ons sê, of dig. Dit het laag op die grond gelê. Ek kon feitelik nie sien nie. En ek het op 'n stadium oorweeg om terug te draai. Maar ek het toe besluit, ek gaan aan en ek ry stadig. En ek het probeer in die middel van die pad op die streep te probeer ry. Ek het probeer kyk vir wanneer ek die padteken sien.
Maar het was moeilijk om het te zien. En toen ik onder hier bij die kruis kom, waar je nou Elands Baai toe of Beketberg zou gaan, toen ik me kon krijgen, toen stop ik amper in die middel van die kruis, van die kruising. Ik heb die padaanwijzings baie vaag gezien. So dig was die mis. Dit het my laat terugdink aan my skooldae. Toe ek op school was, was ek deel of lid van die voortrekkerbeweging en ons het heel dikwils in die Cederberge gaan stap. Tot op een keer dat die mis ons letterlijk oorval het. Die mis het net in die berg ingekom en ons was bezig om af te beweeg en onmiddellik het daar paniek gekom. Van die ervaren leiers wat die omgeving baie goed geken het, het geprobeer en het op tekens gegaan wat hulle ken en het hulle vir ons veilig van die berg afgebring. Wat een verlichting, wat een spanning. Dit het so ervaring gewees of een indruk op my gemaakt dat ek het tot vandag toe onthou. Vrienden, dit is so, wanneer ons in die mis ry of in die mis stap, is ons normale oriëntasiepunte gewoonlik nie daar nie. Ons sien dit nie, raak nie. En jy voel verdwaal. Jy voel uitbeheer, jy voel uitgelewe. Ken jy daar die gevoel wanneer jy in die mistigheid ry? En is dit nie maar so vir ons as westerlinge, ons wat so in beheer wil wees, wat ons leven wil beheer, het is vir ons ongewoon om uitgeleverd te wees, om nie in beheer te wees nie. Het is vir ons moeilik, het is vir ons een slechte ervaring om in die mistigheid te ry of te stap. Denk maar, hoe is ons in beheer van ons leven, ons beplan? Alles moet recht loop. En wat ons nie kan beplan nie, dit wat onvoorziens gebeur, neem ons versekering uit. En dan neem ons nog een sambreelversekering ook uit, vir goed wat ons daar gedink het, ons het verseker, maar dat alles verseker is. Jy sien, alles moet gedek wees, alles moet in beheer wees. Ons wil beplan. Dit is vir ons moeilik om in onzekerheid te lewe. Vriende, en as het dan nou miste raak in jou en in my lewe, en as die tekens wat vir ons dan die weg moet wys, hoe ons hier moet wandel, wegraak en ons niks sien nie, en ons weet nie waar hier nie, ons weet nie wat is volgende nie, dan is ons broos. Ons is uitgelever. En dan ervaar ons soms asof die hemel stil geword het. Ons soek na die betekenis van die lewe, want die mistigheid verberg dit. Ons verloor lewensrigting, ons verloor hoop. Die vreugde verdwyn uit ons lewe. En ek het gewonder, is dit nie dalk waar ons nou bevind nie? Dit het mistig geword om ons. Die pandemie het emosionele effek op ons allemaal. Die toestand in die land, die ekonomiese toestand, die onluste. Dalk beleef jy in hierdie COVID-tyd 'n persoonlike krisis. Dit het mistig geword rondom ons in ons lewe. En wat sê die teksgedeelte as ons so die lewe bevind en ervaar? Dan hou ons onbeskaamd vas aan die skrif van God. Dalk is jy bang dat God jou verlaat. Dit voel of die mistigheid jou oorweldig.
God het beloof dat hy by ons sal wees. Ons sal nie alleen wees nie. Hy het vir Josia hy belofte gegee in Josia 1, toe hy moes intrek in die beloofde land. Pad van ons sekerheid. En hy het vir Josia gesê, Josia, ek is by jou. Dit is my eerste punt. Wat die skrif ons sê, waarin ons moet vashou. Die tweede, God hou sy beloftes in stand. God vervul sy beloftes ten spuite van ons menselike zwakheid. Ten spuite van ons omstandighede, ten spuite van wat die volk gedoen het, ten spuite van wat ek in die verlede gedoen het, sal hy nie, kan God nie, en wil hy ook nie sy beloftes verander nie. Daarvan sê Josia 1:45, die tekst herinner ons, sy belofte woord is waar, en hy sal sy woord in vervulling laat gaan. Die Hebreeuwse vertaling, as jy dit letterlijk sou vertaal, sê die tekst eindelijk, sy woorde het nie op die grond geval nie. Sy woord het nie op die grond geval nie. Maar God is getrou aan sy beloftes. Neem God op niet in hierdie dag op sy beloftes en leef vanuit hierdie belofte van die Here. Vrienden, het derde punt om aan vast te hou in hierdie tyd. God is juist in sulke omstandighede actief aan die werk en hy sal sy doel bereik. God is bezig op een reis met Israël. Hy is bezig om die beloofde land in besit te neem. Soos hy vir Israël begelei het na die bestemming, so is God ook met ons op reis. En Israël het kante van God leer ken op hierdie reis, wat hulle andersins nie so ontdek het nie. En dis wat Josia hulle telkens herinner, want God is met julle bezig, God is hier, en julle kan hom op sy beloftes neem. Dit is maar so, op ons levensreis, ontdek ons kante van God, wat ons nie altyd raak sien en ervaar, wanneer het goed gaan nie. Hoe word ons bewus van waarmee die Heere bezig is nou in ons leven? Wat is die positieve wat uit hierdie omstandighede na vore kom? Waarvan raak ons op niet bewus in die tyd? Wat staan vir ons uit? Waar sien ons? Is God bezig om in hierdie omstandighede te werk? Ek noem een paar aspekte wat in my gedagtes na vore gekom het en ek deel het graag met die maar ek wil ook gesels met mekaar na die tyd daaroor. Dit is so, vriende, dat in ons reis nou raak ons baie bewus van ons gawe, van ons gezondheid. Gesinsbande glo ek en sien ek het al hoe belangriker geword. En dit is so ons as gelowiges, ons verlang na mekaar. Ons het een honger na die gemeenskap van gelowiges, want ons kry op niet die gevoel, ons behoort aan mekaar as kinders van die lig. Ons ontdek dat het net God is wat ons innerlik sterk kan maak. Ons kracht lê in hom. O ja, en ons kyk anders na die lewe. Ons begin dinge in 'n ander perspektief verstaan en het is so, ons vertrou meer op God. Vertroue verdryf die twyfel. Maar 'n vierde saak waarin ons moet vashou in hierdie tyd, is dat ons net ontdek dat ons in diepe nederigheid en in diepe afhanklikheid voor God wandel. Voor hom
en voor mekaar. Vrienden, later, toe ek op my reis terugkom van die plaas, het die mis so stadig gaan verdwyn. En ons sê mos die mis het begin lig. In sommige plekke het die mis nog gelê. Die omgewing het weer vir my bekend begin en lyk. En ek het saam met die natuur in vreugde en in blydskap huis toe gery. My pad was duidelik. Die son het begin deurbreek. Ek het met die terugry ontdek dat die mistigheid ons lewe verberg. Ja, dat die mistigheid Godse teenwoordigheid in ons lewe verberg. Dat die mistigheid dikwels ons doel in die lewe verberg. En weet jy, ek het op niet bewus geraak van Godse beloftes, dat ons hom op sy woord kan neem, en dat hy sy belofte woord in vervulling sal gaan. Ons hou vas aan Godse beloftes in hierdie tyd. En toe sien ek uit, na wanneer die finale dag sal aanbreek, waar die son helder sal skyn en God geëer sal word as die een wat sy beloftes vervul het en waar aan hom die eer toegebring word en waar hy dankbaar erkenning sal kry. Hy hou sy woord in stand. En ons lees daarvan in Openbaring 11. Openbaring 11 vanaf vers 16. Die 24 ouderlinge wat op hulle troone voor God sit, het toegekniel met hulle gesigte na die grond toe en het God aanbid en gesê: Ons dank U, Here God, Almagtige, U wat is en wat was, en dat U nou U groot mag gebruik en as koning heers. Die nasies was woedend, maar nou het die tyd vir U oordeel gekom. Die eindtyd het aangebreek, die dooies word geoordeel, aan U dienaars die profete en aan die gelowiges die wat U vrees, klein en groot, word hulle loon gegee, en die wat die aarde vernietig, word vernietig. Toe het Godse tempel, wat in die hemel is, oopgegaan, en sy verbondsark, wat in sy tempel is, het sigbaar geword. Daar het toe weer ligstrale, drenings, donderslae, 'n aardbewing en 'n groot haalstorm gekom. Amen. Hemelse Vader, U is die getroue God wat U beloftes in vervulling laat gaan. En ons hou vas aan U beloftes, soos Josia van ouds. En ons wil vra en pleit, Here, dat U beloftes, U belofte woord, dat U nie ons alleen gelaat het nie, dat U met ons op pad is, en dat ons U wil dien, dat dit ons gedagtes en ons emosies sal vul in hierdie tyd. Ons dankie, dat U in hierdie tyd
vir ons lei. Here, geef ons krag, want ons kan alleen deur die Gees krag ontvang om in hierdie tyd staande te bly. Here, ons het genoem van die pandemie, ons het genoem van ons land, ons het genoem van mense wat in krisisse is. Mense wat, Here, wat krisisse ervaar in die hospitaal, mense wat ook geliefd is aan die dood afstaan in die tyd. Here, onze Here, ons bid vir hulle. Ons bid vir onszelf, vir ons gemeente. Here, bewaar ons en lei ons. En laat ons bekend staan as mense wat aan u beloftes vashou. Dankie dat u vir ons seën, sodat ons die lig kan wees in ons omgewing. Amen. Liewe vriende, Josia het vasgehou aan God se beloftes. En God gee nou vir ons 'n belofte dat hy saam met ons in die week gaan. Dat hy saam met ons op reis gaan. Dat hy vir ons sal lei in hierdie wêreld waarin ons lewe. Daarom ontvang dan die seën van God. Die genade van ons Here Jesus Christus. Die liefde van God. En die Heilige Gees. In en deur wie ons vashou aan die beloftes van God. Gaan met ons elke een in die week.